Ek wil vir 'n bietjie met jou gesels vandag oor liefde. Dit is die maand van liefde, Februarie maand. Gister was Valentynsdag en almal het liefde gevier en mekaar presente gegee en so aan. Maar verstaan ons liefde reg? Leef ons liefde reg? Kom ons gaan kyk gou 'n bietjie uit 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 7 en jy kan dit by die huis of daar waar jy is, as jy 'n Bybel het, dit gaan lees. Maar kom ons gaan kyk die lesse wat ons daaruit kan leer en ek wil net so 'n paar noem. Die eerste punt, liefde is meer as gevoelens. Liefde kos baie keer commitment, loyaliteit teenoor God en teenoor mense. Ten koste van wat? Moet ek die besluit neem om loyaal te wees teenoor God eerstens en dan teenoor ander mense vir wie ek liefhet. Al doen die mense dalk wat, ek het 'n keuse gemaak om lief te hê. Dan in die tweede punt, liefde is 'n daaglikse wilsbesluit om op Christus se manier te leef. Dit beteken dat ek ander mense bo my sal stel, sal vergewe waar mense dit dalk nie verdien nie. Dat ek nie sal skinder van ander om hulle te probeer afbreek nie. Dat ek meer sal wees vir ander as wat hulle dit dalk verdien. Dan in die derde punt, liefde is om weg te leef van onsself af. Dit beteken dat ek my ego sal begrawe, dat ek baie keer weg sal kyk na myself en na ander en ander eerste sal stel, dat ander belangriker is as my behoeftes, my gevoelens. En dit is moeilik om so te leef. Maar dit is hoekom dit in die Bybel is, want dit is God se manier van leef. En ons het God nodig om so te kan leef. Ons het God se liefde nodig om te kan lief hê, want ons kom tekort baie. Want ons wil nie vergewe nie. Ons wil nie ander bo ons stel nie. Ons wil hê dat ander moet afgetrek word. Ons wil eerste wees oral. Maar liefde kos 'n prys. En die grootste prys daarvan was betaal vir my en vir jou, deur die kruis wat Jesus Christus vir ons gedra het en gesterf het aan die kruis, sodat daar volmaakte liefde kan wees en ons dit kan ervaar en dit ook kan uitdeel met die hulp van Jesus Christus. God bless.